Noag was 'n regverdige man wat die wil van God gedoen het, terwyl al die ander mense net slegte goed gedoen het. God het met Noag gepraat en gesê hy moet 'n ark bou, want hy gaan 'n vloed stuur om al die slegte mense uit te roei. Die Here het vir Noag gesê presies hoe die ark moet lyk en hoe groot dit moet wees. Noag het gemaak soos God gesê het. Noag het 3 seuns gehad: Sem, Gam en Jafet. Dit het lank gevat om die groot ark te bou en al die kos bymekaar te maak. God het vir Noag gesê hy en sy vrou en sy seuns en hulle vrouens moet in die ark ingaan. En hy moet net 1 mannetjie en 1 wyfie van al die diere en voëls laat ingaan. Maar van sekere diere moes hy meer laat ingaan. Die diere en die voëls wat in die ark moes gaan, het na Noag toe gegaan. En toe het God die ark se deur toegemaak. Noag was 600 jaar oud toe dit gebeur het. Die vloed het begin en dit het vir 40 dae en nagte hard gereën. En die water het so baie geword dat selfs die hoë berge onder water was. Terwyl die ark bo op die water gedryf het en net die mense, die voëls en die diere wat in die ark was, het lewendig gebly.